Daar was eendag 'n papabeer, mamabeer en bababeer. Mamabeer het kos gemaak. Die kos was 'n bietjie warm. Papabeer sê: "Kom ons gaan stap in die woud." Die drie beertjies het in die woud gaan stap. Daar was 'n mooi dogtertjie, haar naam was Goue Lokkies. En sy het in die bos geloop. Ha, en sy het verdwaal. En toe kom sy by die beertjie se huis aan. En dit is te pragtig. En sy gaan in die huisie. In die kombuis sien sy drie borde warm pap. Dit ruik lekker. Die eerste bord, was 'n bietjie te warm. Die tweede bord, dit te koud. Die derde bord, was net reg en sy eet dit alles op. Toe sien sy drie stoele. Sy sit op die eerste stoel. Die eerste stoel is die groot stoel. Die stoel is te hard. Toe sit sy op 'n kleiner stoeltjie. Die stoel is te saag. En toe sit sy op die derde stoeltjie. Net reg. Oeps, daar breek die stoel. Toe gaan sy met die trappe op na die slaapkamer. Daar is drie beddens. Sy lê op die eerste bed. Dit was Papa Beer se bed. Nee, hierdie bed is te hard. Toe gaan lê sy op Mama Beer se bed. Hierdie bed was te saag. Toe gaan lê sy op Baba Beertjie se bed. Dit is perfek. Dit was net reg. En toe raak sy aan die slaap. Die bere kom by die huis. En Papa Beer sê, "Wie het hier aan my kos geëet?" En Mama Beer sê, "Ja, iemand het hier aan my kos geëet." En Baba Beertjie sê, "Iemand het al my kos geëet." Papa Beer sien sy stoel. "Maar iemand het hier op my stoel gesit." En Mama Beer sê, "Ja, iemand het op my stoel gesit." En Baba Beertjie sê, my stoel is gebreek." En Papa Beer sê, "Wie was in ons huis?" Die drie bere gaan slaap. Hulle gaan met die trappe op. Papa Beer sê, "Kyk net hier. Iemand het in my bed geslaap." En Mama Beer sê, "Ja, en wie was dit wat in my bed geslaap het?" En Baba Beertjie sê, daar is sy, daar is sy." Hulle hardloop na die bed. Die dogtertjie skrik wakker. Sy spring op en sy hardloop uit die huis. Hulle het haar nooit weer in die woud gesien nie. Fluit, fluit, die storie is uit.